Hallo julle. So. My tand is ongelooflik seer, ek moet dit net sê. So as ek nou en dan my gesig snaaks trek, is dit omdat dit soos totally sting. Dit is verstand dan. I don't know how to get rid of that pain. Maar anyway, why I'm actually making this video is ek gaan julle actually net 'n bietjie van 'n update gee. En ek het nou een op my tong, julle. Anyway. So. Yes, dan was wild hierdie laaste ruk. Regtig. So in stede van twee werke doen ek nou een werk, maar probeer tussenin nog 'n inkomste genereer natuurlik, want niemand kan lewe op net een salaris nie. Wel, ek weet ek kan nie. Nie met alle mense onkostes en skuld en lelike dinge en alles. So natuurlik doen ek so sideline business ook en ja, dinge is bietjie stil, maar die marketing gaan aan. Oh, anyway. So, ek het julle raad nodig en ek het julle hulp nodig, want op die einde van die dag, sonder mense, sonder kliënte, sonder 'n kliëntebasis, jy kind of screwed. Yes, kind of screwed. So, ek het raad nodig. Wat kan ons doen om vinnig geld te maak? Nie vinnig geld nie, maar 'n ekstra inkomste, en dan vat dit nie soos 980% van jou tyd in jou lewe nie. Dis wat ek wil doen. Digital marketing is uit, want ek gaan nie 18, 19.000 rand nou uitkak vir iets wat jy net resell die hele tyd nie. Daar gaan nie vir my werk nie. Ek verstaan ons mense wat 'n groot sukses van hulle lewe maak uit dit uit, en ek is super trots op daai mense. But I'm not one of them. Ek gaan definitief nie 'n produk aan jou verkoop en dan moet ek elke aand video's kyk van ander mense oor hoe om digital marketing te doen nie. I know. Ek dink dis 'n great plan vir baie mense, maar ek sien net nie hoe ek passievol en entoesiasties so iets kan verkoop as ek self nog nie 'n verandering in, kyk, daar's 'n paar mense in my kring wat in presies dieselfde storie digital marketing is en hulle maak regtig nie 'n sent nie. So ek weet ek is bietjie meer live op social media oral, TikTok, YouTube, the works, the works, the works. Maar ek weet nie hoe gaan ek iets verkoop wat ek self nie regtig sien as doeltreffend nie. En ja, that's why I'm not gonna do that. So ek soek regtig graag comments, interactions. Julle kan gaan kyk op my website. Dis die tipe dienste wat ek lewer. Daar's eintlik baie ander ook wat ek nie gelys het nie, soos die bemarking wat ek nou nog nie op my website gegooi het nie. Ek het dit nie actually op my website nie, maar ek doen nog altyd bemarking vir 'n variansie van maatskappye. For one is daar die peptides en yes, daar's voertuie wat ons al verkoop het deur bemarking en so aan. Dis nie die digital marketing nonsens nie, glad nie. Dit is actual marketing in die opsig van you gotta go out en jy verduidelik die produk en jy weet wat die produk is. Jy self gebruik die produk of jy weet iets in daai lyn. Dis 'n actual produk, ietsie wat jy koop en verkoop. But anyway, ja, ek het regtig iemand se 2 sent nodig om my Ek wil nie sê 'n idee te gee nie, maar kapitaal is ook 'n probleem. Kapitaal is 'n probleem. To start something afresh, en ek praat nou van enige besigheid. Enige besigheid het jy geld nodig natuurlik. En ek aan die ander hand, I don't have a lot of those. I've got too much debt, bro. Which is a problem, which is a big problem. But I have asked, we'll follow up with her next week again. Thanks. Anyway, sorry. Reading an email. Actually trying to work. Maar okay, julle. Vertel my nou. Hoe gaan ons geld maak? O, ek het 'n gown aan, by the way. In like pyjamas met 'n sap en dis baie koud. Ek het even 'n heater hier vol. Maar hulle sê dit gaan nou warm word. Ek weet nie, my bloed is baie koud, baie koud. Anderste, wat dink julle? Praat met my, laat ek hoor, asseblief.